Vandag is donderdag 7 Julie. Baie welkom by vandagse luistermeditasie, waar ons veral gaan stilstaan by Johannes 13 vers 31 tot 35. Jy is welkom om jou Bybel by die gedeelte oop te maak. En dan nooi ek jou graag om in hierdie oomblik saam met my tot rust te kom. Steek gerus 'n kers aan as 'n teken en 'n simbool dat God die lig is in hierdie wêreld en dat hy die een is wat jou in hierdie oomblik van stilte inwag. Haal 'n paar keer lekker diep asem. Elke keer wat jy inasem, dink oor die God van liefde en hoe hy na jou kyk. En elke keer wat jy uitblaas, gee sommer al die gedagtes en emosies wat voorop by jou is vir die Here. Asem in en sien die God van liefde wat na jou kyk. Blaas uit en gee dit wat voorop by jou is vir die Here. Johannes 13 vers 31. Toe Judas uit is, sê Jesus, nou word die seun van die mens verheerlik, en God word deur hom verheerlik. En aangesien God deur hom verheerlik word, sal God self hom ook verheerlik, en hy sal hom binnekort verheerlik. My kinders, ek is nog net 'n klein rukkie by julle, dan sal julle my soek en, soos ek vir die Jode gesê het, sê ek nou vir julle ook, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. Ek gee julle 'n nuwe gebod,
Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Is dit wat jou opval in die gedeelte vandag? Direk nadat Jesus oor sy vreemde heerlikheid gepraat het, sê hy vir sy disippels: Ek gee julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Die vraag wat by my opkom as ek die gedeelte lees is, of dit hoegenaamd moontlik is. Om lief te hê soos Jesus ons lief het. Ons is maar opgeblaase eie belangsoekers. Ons is maar egoïsties. Ons is maar boekhouers van die kwaad. Ons soort liefde bly kring soos 'n mot om die kers van ons eie koninkryke. Lief hê soos Jesus? Ek weet nie. Maar om lief te hê soos Jesus beteken nie om in jou eie krag iets te probeer doen waaroor jy in elk geval nie beskik nie. Die Grieke het 'n baie interessante manier van praat gehad. Ek was dubbelsinnig. Om lief te hê soos Jesus beteken vir hulle twee dinge. In die eerste plek dat Jesus ons norm is, dat ons in vergelyking met hom soos hy mekaar moet lief hê. Maar dit beteken ook dat Jesus die bron van ons liefde is. Dat hy ons eerste lief gehad het en sy liefde in ons hart uitgestort het deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Ons kan slegs lief hê soos Jesus, omdat Jesus ons lief het. Hy noem dit 'n nuwe gebod. Die opdrag om lief te hê hoor ons al in die Ou Testament, maar hier vir die eerste keer word dit moontlik gemaak deur die liefde wat aan die kruis sou sterf. Die nuwe gebod van die liefde kan op geen ander manier as deur die liefde vervul word nie. Plinius, 'n goewerneur van die Romeinse staat Bithynië, het in 100 na Christus 'n brief geskryf aan keiser Trajanus waarin hy raad vra oor hoe om teenoor die Christene op te tree. In die brief skryf hy onder meer: Een mens kan baie dinge teen die Christene sê, byvoorbeeld dat hulle soos rowers in die nag by mekaar kom, dat hulle 'n vreemde gebruik het om nagmaal te eet, dat hulle weier om die keiser as God te eer. Maar een ding kan jy nie teen hulle sê nie, naamlik dat hulle mekaar nie lief het nie. Kyk hoe lief het hulle mekaar. Die heerlikheid van God waarvan Johannes praat, lê in sy liefde. Ek sukkel om soms lief te hê. En ek vermoed jy ook. Ek wil jou graag nooi om vandag met die Here te praat oor jou eie ego, oor jou eie onvermoë om altyd te vergewe, en in hierdie tyd van stilte, gesigte en name te sien wat die Here jou dalk juis na toe roep en nooi om te gaan lief hê.
Bid en vra vandag dat die Heere vir jou sy liefde sal gee om mee te gaan lief hê. Waar daar liefde en deernis is, daar is God die Heer. Amen.